Iemand het 'n oog op Bonnie. Willem kry 'n vreemde oproep en Hanna se ma is weer in die prentjie. Dis jou Binnelanders voorskou vir 15 tot 19 Desember. Hallo almal, dis Jacques en jy kyk nou na TV Praatjies. As jy nuut is, welkom. En as jy al 'n ou vriend is, welkom terug. Moenie vergeet om by die kanaal in te teken nie. Kom ons spring sommer dadelik weg. Maandag 15 Desember. 'n Geheim tussen twee kollegas het die potensiaal om hulle emosioneel te knak. Kom ons wees nou eerlik. Ons weet hulle praat hier van Tertius en Nicolet. Nou is die vraag, moes hulle hierdie rigting ingegaan het met Tertius en Nicolet? Hulle kan beslis nie nou tyd terugdraai nie. Wat dink julle van hierdie wending vir hierdie twee? Stem julle saam? Is julle vir dit of teen dit? Laat weet my in die kommentaar hieronder. Bonnie kan ook nie meer langer haar agterdog vir haarself hou nie. Dinsdag 16 Desember. Hanna is op soek na werk. Bonnie is baie opgewonde om Kersfees by haar familie deur te bring. Joe het vrae oor Petrus se situasie met haar ma. Anja ontdek dat Willem Ys se pa is. Woensdag 17 Desember. Willem kry 'n anonieme oproep. Hier kom seker groot moeilikheid vir Willem, of op watse storie se spoor is hy nou weer? Bonnie se Kersfeesplanne word gefnuik deur binnelandse eise. Louis en Naomi ontvang 'n boodskap van Hanna se maatskaplike werker. Donderdag 18 Desember. Binneland se nuwe locum probeer vir Bonnie beïndruk. Sal dit nou nie nice wees as Bonnie ook 'n bietjie romanse in haar lewe kry nie? Sy verdien tog 'n bietjie geluk, of nie? Willem ondersoek 'n geheime app. Louis en Naomi is senuweeagtig oor 'n ontmoeting met Hanna se ma. Vrydag 19 Desember. Bonnie vra haar ongewillige vriende om saam te speel met haar leen. Mirja dink dis 'n groot fout om Jackie, Hanna se ma, toe te laat om haar te sien. Willem raak agterdogtig oor 'n dokter se dood. Wel, dit lyk my Binneland gaan vol drama wees volgende week en ek is hier vir dit. En ek seker julle ook. Sien julle in die volgende video. Lekker naweek, lekker kyk. Maar elke storie jou hou aan die kant. By toe ek sit die dokters en lag. En die susters praat oor die dag. Tweede dekades van liefde en pyn. Dis Binneland, dis ons land, dis ons land.